Ons is nou nie almal se speletjie nie, maar ek dink wel dit is 'n goeie manier om te sien wie se spanwerke sal op die regte vlak. Jy moet nie te forceer nie, jy druk die maal vlak af. Hy's in. Hy moet so wees. So, ek wil net seker gemaak dat daai goed is reg. Ek het die fout gekry. Het hy daai verkeerd gehad? Ja, ek dink so, ja. Hierdie is iets wat ek met my pa geleer het. Jy kan nie hierdie goed maal en dan nog speserye bysit. Dis braai hom, proe jou smake, as jy happy is, is jy lekker. Ons begin ons wors maal en dit kom fantasties mooi aan die kant uit. Oh, hy ruik lekker, hoor. Is dit? Ja, ons het 'n baie goeie begin gehad. Toe kom ons by die maalproses. Dit is 'n challenge op sy eie om teen 'n vuur met koue vleis te werk. Terwyl jy besig is om skroei jou arm hier so langs die kant, maar die vleis moet in. Maar my hand is so seer. Mooi indruk. Ons gaan nou nie ys gebruik soos wat die res gaan doen nie, maar solank ons weg van die vuur af kan werk en dit saad fyn is, want jy wil nie met warm vleis nie. Dit vat ongelooflik lank vir die vleis net om deur te kom. Dit was tipe van 'n paste, soos alles was baie fyn gemaal. Maar jy moet aangaan, want die tyd loop uit. Wow. Oh, hy's los. Wow. Wat het nou hier gebeur?